welkom by ons Woensdagoordenkings. Ons bevind onsself nou in die Kersseisoen en in hierdie tyd word daar gereeld na Jesus as ons vredevors verwys. Vandag wil ek 'n bietjie op daardie woord fokus. Vredevors. Volgens die HAT is vrede 'n situasie waarin nog geen oorlog of bakleierery is nie. Maar die Bybelse begrip van vrede is baie dieper as dit. In die Bybel verwys die woord nie net na die afwesigheid van konflik nie, maar ook op die teenwoordigheid van iets beter. In die Ou Testament is die Hebreëse woord vir vrede shalom. Dit beteken volledig en heel. Die woord kan verwys na 'n klip met 'n perfekte vorm sonder krake, of 'n klipmuur wat geen gapings het nie. Shalom beskryf dus iets kompleks met baie dele, maar wat tog volledig en heel is. Met ander woorde, die lewe is kompleks. Ons verhoudings en die situasies waarin ons onsself bevind, is dikwels onstabiel en wankelrig. Daar's baie dinge in die lewe wat stikkend is en ons vrede steel. Maar vrede is ook 'n werkwoord. Wanneer shalom as 'n werkwoord gebruik word, beteken dit letterlik om heel te maak of te herstel. Jy neem iets wat stikkend is en jy herstel dit totdat dit weer heel is. Dit is soos 'n kleipot wat in stukke gebreek het, wat weer aan mekaar gesit word. En dit is ook waarom Jesus se geboorte in die Nuwe Testament aangekondig is as die koms van vrede. Jesus het die gebroke verhouding tussen mense en hul Skepper kom herstel. Hy was letterlik die bouer wat die klipmuur van die mensdom herstel het tot 'n eenheid. Hy het ons kom heel maak. En daarom is Jesus self ons vrede. Ons as Jesus se volgelinge word ook geroep om vrede te skep. Om mense van vrede te wees beteken om deel te neem aan die lewe van Jesus. Vrede veg egter baie werk, want dit is nie net die afwesigheid van konflik nie. Ware vrede beteken om dit wat gebreek is te neem en dit weer heel te maak. Of dit nou in ons eie lewens is, in ons verhoudings of in die wêreld. So in hierdie week wat kom ons identifiseer dinge in ons lewens wat gebreek is. En mag God ons dan help om daardie dinge weer heel te maak. Dankie.